Oi. Kaiden. Kaiden. Bro, ze kan me slapen me bro. We zijn wat het is. Wat is Bro, zou je niet tuinen? Zou je zeker tijd? Zeker tijd. We zijn als het gisteren dagje. Die Maar man. zet aan mij niks als hier niet doe. Mijn bro, is gisteren kom maar net die veren tussen. Waar vanaf? Van die barry af mijn bro. Tja, zal ik met me gaan de riechtkering me bro in nou hè. Alweer? Dus gauw met wel eens dat ik maar sta bro. Ja, oh, je zal ook. Camera, jee, wat is wat? Wat? Is die hele mensen bro. Alright, maar die stuk stap man, die stuk stap. Kijk hier, ik ben net van mensen zie jij. Ons is weg geweest voor bij een lang tijd per. Ons is finally terug. So we dachten onze speciale gast, die man komt alipad van die barry af. Van die barry af. Oké. Emphasis op bij aar. We zullen hem nog een keer niet. Hij gaat bij Zano. Oh, Zano wil nou wat te dalen. Yes, Junia. Is jullie man alright? Yes, Neil. Hij zijn zo. Yes, Neil. Wow, lezen mijn bro man. Uiteindelijk. Finally Je niet. ziet me waarom vangen ziet. Breedlich, gaat er die man introduce me maar alsjeblieft man. Eet maar nog introductie nodig. Ik geef zo'n klein kind niet zo Oké. bekend van die CV, dus niet te lang man. Je gaat die portfolio nog zo uitgooien niet maar. Die is nou Zano. Voor Zano het ik ontmoet in 2018 was het geweest. Die man is een geaarde DJ ouwe. Dat is jullie nog niet die man geworden die. Dan is jou eerst nog niet geblest geweest. Praat hij goed. Man van vele talenten. Maar je houdt maar zo ten sweet. Jullie zijn nou nog meer uit van zo. Anyway, is Zano. Zano, kijk je me waarom? Dank je dat die man gekomen is man. Appreciate voor jou hier zo. Kalm blijven. Eerste keer niet tuinen. Yo, bye. Kijk hier, vertel gewoon voor zo'n beetje man. Hoe het begint met bro, waar het alles Ja, ik begint. zou je zeggen man. We zijn allemaal net maar ietsje klein mee bro. Want ze genieten niet op je tijd zien. En ik weet maar net hoe die liefde en die bouw van muziek net begint te schaven op. Oké. Ik was hier heel erg geleerd om met muziek te werken of in een shop. Dus je had iets. Ik was maar meer op zelf pas. Oké. Als ik iets zie, dan probeer ik het, maar het is mij te goed om mezelf te verstaan. En op zo weet ik nu besef dat ja, ik geniet nu met de muziek man, verstaan. Nice. Oké, doe een stapje stukje. Dat is maar hoe ik mijn muziek discover en op hoe weet ik net meer explore, meer geniet ook met mensen, meer begin werken met mensen. Nice. En zo weet ik net wie meer mezelf geboost. Zo zij is nou in een space waar ze voelt, is nou gemakkelijk met die muziek. Ik zou voor na, ik is baie gemakkelijk op omdat nou van zus. Ik verstaan meer dan van muziek. Maar op een way wil ik nog altijd meer leren op van verstaan. Nice. That's great. Zano, kan jy miskien net vir ons sê wat de obstacles is wat jy along the way gefaced het van baie van ons fight ons maar ons fight so. Wat de fight het jy gefight basically? Wauw, wat ik jou kan zeggen is dat mensen face maar die normal obstacles en mensen wat doen redelijk support, die mensen wat die vision zien waar naartoe te werken. Zeg maar die usual obstacles en ik zou zeggen, mijn personal obstacle is dat ik gebruik nog geen niet, like ik heb die op een equipment. So ik moet gebruik maken van hiring voor enige events. Dus ik maak ik nog mezelf amper soos beschikbaar voor kiezen. Ik gebruik nog op een ogenblik net de laptop en dat is maar al wat ik op een ogenblik gebruik. Maar ons kap aan verder met hij man. Ik voel ook like, een man moet niet resources gebruiken wat ze heeft man. Zoals ons heeft ook maar die basics, wat ons niet eigenlijk heeft. Ons heeft basically niet andere mensen, een relationship wat ons vormt. So ik voel ook een man moet maar weet uiteraard naar andere mensen toe en hij doet ze niet ook basically. Dan wil ik weten, DJing is moest maar nou, ze weet een tafel area om in te gaan en alles. Hoe voel jouw familie? Ik zou zeggen, dat zij DJ's. mijn familie support alles wat ik doe. Dus hulle support mijn wensen en hulle support waar naartoe ik werk voor mezelf. So ik zou zeggen, hulle support mij met alles wat ik aanpak op een ogenblik pas. Oké, so heb je gewerkt door de sfeer voor jou in terms of DJing, in terms of your family? Op het ogenblik- gebouw, geberik? Ik had dus op een ogenblik het moment niet jou op je volg om net harder te werken. Om voor hulle te bewijzen dat is mijn goal waar naartoe ik werk en dat hulle moet net soos Support? hulle moet die vision support man. Dat is al. Ik denk dat is ook een baie belangrike pad. As enigiets wat jy aanpak, as jou familie jou support, word jy altyd bitter. Is altyd baie swaar as jou familie nie support wat jy doen nie, veral omdat jy 'n stream kies wat die Mainstream. ja, wat basically wat nog nooit ingetravel was so te sê nie. Van ons lewe in 'n new age
wat mense nie net onderwysers, polisiemanne of die ander career choices wat is eintlik baie moeilik omdat die generational gap is, verstaan. Maar is nice as hulle actually inkyk in jou visie en hulle sien jou droom. Okay. So my next vraag is jou is, besides musiek nou, wat anders is daar nog wat Zano doen? Wel, ek kan sê dat ek is aspiring designer. Hy is ook self dood, like, iemand het my geleer basies. Okay. Like, Dankie vir die posters, Zano. ja, ek geniet maar myself met craft en sulke stuff, like, net om dit te create. Daar is wel waar ek met myself geniet maar dit saam. Hy is dope. Kyk hier, ons gaan gou vir 'n ad break. Ons is nou weer terug. Toedels. Zano will know what to dala. Show me the way to your hiding place. I just wanna go there. Baie welkom terug. In die tuin is nog steeds vir Zano hier van die Burry af currently in die Perel, in die tuinen. So ja, ons kan maar seker verder gaan met wat volgende op ons spyskaart is. Ons dissect hom af vandag en kyk bietjie wat is in sy brein in. Zano, my next vraagje aan jou is, hoe belangrik is support vir jou? Ons is nog 'n brouwe familie, maar support in general, hoe belangrik is dit vir jou? Like, op die oomblik, ek sou sê, ek sou differentiate tussen die twee, verstaan? Ek voel support kan altyd help om te evolve. Nee, maak nie saak as dit vriende, familie. Dalk iemand wat jy nie eens ken, even social media. Defies. Dat motiveert jou om soos net om te evolve, but ek sou sê dat individual jou eie support is ook belangrik vir jouself. Ja, is dope. Want as niemand jou gaat supporten en jy support jouself, dan waan toe weet jy dan op volgende van die dag. True though. So my waar, daar is my take op support, want soos, ek voel dat as jy individual jouself support, kan jy net meer uitstyg op jou. Ja, hy is hare een. Kyk hier en so in die begin van die jaar beredely support Ja, so aan die begin van die jaar. Support local begin, public health hulle hand ingedruk, ja, you know. Basically het geclaim. Anyway, kyk hier, Zano, ek wil net weet wat is jou take op support local, want ons kan die baie side nou deesdae. Wat is op die movement? Is 'n As 'n movement. movement, ek voel, sy kan miskien 'n different take het, want sy is like in die game, Ons basically. is maar net basically op die outskirts. Ja, so voel sy ook. Okay, my take op hulle support local is soos, dieselfde wat ek gesê het, soos support motiveer jou om te evolve. Maar individually moet jy as 'n artist op jou eie ook werk. Yes. Soos, die support kan nou wees onder mekaar, maar sy kan verdien en hy nou vra om jou te help. Yes. Die producer kan help, maar 'n producer gaat jou nie help as jy nie genoeg content het vir hom om te feature op spesifiek ietsie. So ek sou sê support local is soos, ons almal support mekaar, maar moenie van moenie al die twee vinger gee wat jy hulle hand vat, verstaan jy? Okay, So Been saying. individually as 'n artist moet jy vir jou werk koop, maar support local is net die hele familie koop by mekaar. Het jy nog iets te sê? Ik het actually iets te Ik sê ook, man. oor, Gaan ek sy, weet iets om te sê. Ek voel net like bereid dat ek het terug te sê, bereid wat as jy jou die energie wat jy gebruik om like international artists te support en so, as jy hulle energie hier fokus en dan kan ons local mense soveel meer groei en ek stem 100% saam met hy. En bereid het actually my oog opgemaak vir support local vir baie goed is en ek het net my hele energie gesift van waar ek al was tot waar ons nou is en sy kry soveel meer respect van die mense, want as jou mense man, en die mense op die side het soveel meer as wat die artists wat international, hulle ken nie eens vir jou nie. Hulle weet nie eens like wie sy is nie, maar sy gaan so hard vir hulle. So as sy sê hulle energie invest in 'n bara wat sy ken, dan gou baie beteken hy vir hulle. So almal wat sy het gooi support local, like is fine, ons gaan nog steeds ons ding doen. Maar dit Okay. Ek voel ook as basically twee aspekte. Die een is like kom ons support julle, okay, ons sien wat julle doen, maar die ander kant is ook mense het altyd 'n opinie en hulle is geregtig op hulle opinie. most definitely. As hulle hou van jou
as dit goed, as hulle nie hou van jou nie, is dit ook goed van almal het hulle opinie. So whether hy persoon nou goed is of bad is, dit hang maar af van die individual ook af. So as jy nie van iemand hou nie, of van 'n artist hou nie, of van 'n organisation hou nie, of whatever nie, is fine, kap aan, so hoef jy hy persoon te haat. Jy kan iemand dislike so om te haat. Hy is maar net die verskil. Facts, yo. Met 'n X. Anyway, bereid wat dus nie niks sê. Okay, so ons gaan net so nog so 'n klein break vat. Ek hoop julle bly nog ingetune met ons. Ons is weer hier met Zano van die Burry in die Pero of nie sê in die Wellington. Nou sê jy Wellington se beetse. Hallo julle baie welkom weer terug hier in die tuin. Ons is vandag saam met Zano, ek en Bradley. Ons geniet die geselskap so ver saam met Zano. Bradley, jy kan maar vir ons die niks vraag. Okay, cool. So, Zano het nou al 'n hele paar goedjies aangepak, waar ek al veel gesien het en so voort. So, wil ek vra, wat is die highlights vir jou in terms of jou musiek so ver? Ek nie net in musiekie, maar as 'n ander aspek is, wat is die highlights vir jou so ver in jou journey? Wow, my journey sal ek sê. Julle weet mos dis COVID-19 gewees. So almal het 'n negatiewe visie oor 2020, daai is al. Maar my highlight vir 2020 is dat ek het op different aspects as a person, as a artist, en even my vriende rondom my het evolve As a person. ja, en ja. So my highlight vir dit jaar was nie dat ek het gegrow as 'n artist, ek het meer support begin ontvang. Nice. En ek sien dit as 'n highlight en ja, iets positief wat ek nou my kant toe kom het is dat die 31ste Oktober het ek 'n gig wat ek in Living Room doen. So daai We moving. daai sien ek as 'n positief vir myself as 'n artist en as 'n representative van al die artists basically. Hy is great. Want soos julle nou net gesê het van local, ons bou vorentoe man. Nice. Yo, hy is nou well done, zie. Kijk hier, sommer nou so op die topic. Jou future plans, my bro. Waar is jy nou sê jou 5 jaar, 10 jaar? Ek sou sê ons wil net like daily wil ons net beter wees as wat ons gister was. So wow. ek sou sê ek bou vorentoe om steeds te evolve. Yes. En ek wil artists rondom my wil ek steeds uplift. En soos baie mense hulle verstaan nie dat hoekom van die Burry onderaan my logo is. En soos die ding is dat ek sal nie sê ek wil die plek op die map sit nie, but Die plek op die map sit. So jy represent basically. daar is soveel talent en artists wat raak gesien word rondom ons. Elke dag. Even vriende weet van mekaar, but hulle gee nie mekaar genoeg recognition vir daai ookie. True. So van die Burry sal ek sê dat dis net 'n hele community en 'n familie wat ek net vorentoe wil bou. En ja, daai is wat ek wil sê en vorentoe wil ek sê dat en vorentoe weet ek dat ek hoop dat ek eendag 'n producer kan wees ook. So ja, ek wil net evolve, daai is al wat ek vorentoe bou voor. Enig iets anders van jou kant af wat jy wil deel saam met ons, my bro. Enig iets anders wat jy wil sê vir die mense. Ja, vir enige geleentheid nou. ek sou sê like vir enige upcoming artist dat as enige een vir jou doubt, as enige een nie glo in jou nie, dat soos support yourself om jouself te laat evolve in a way that ek sou sê dat let them ignore you until they can't. Make your presence felt. Jo, ek vibe heavily saam met hy, but really beautiful so wat hy laaste statement. Anyway, Dit is toch te sê met mense, golden nugget om die mense min te los. ek wil niks golden nuggets los, ek wil maar net sê stay tuned en baie dankie dat julle ingetune het vandag. Ons was Zano, baie dankie, het was 'n groot eer en 'n voorreg om hier te gehad het vandag. Baie dankie vir julle wat gekyk het. Breed, hy kan seker maar. Perfect, okay. Ek wil ook net sê baie dankie vir almal wat nog steeds vir ons kyk, wat nog steeds vir ons support.
ons probeer ook maar ons ding doen. Weet jy altyd nie, maar ons leer maar soos ons aangaan, stappie vir stappie. Ja, so, as okay is hulle nie jou waarde sien die mense, as okay is hulle jou ignore, sy kap aan. So ja, like, share, whatever sy moet doen om vir ons te support. Ons is hier vir die mense en ons is hier vir julle.